lekker. Je zit daar. Lekker. Ethisch. Lekker. Lekker en jij? Lekker. So wat jij gewoon aan het zommen nou? Wat is het programma dat je nog gezegd bereik jij? Audacity. Audacity. Audio. Maar ik record nu alles met Zoom's recording function. En ik gebruik mijn laptop's internal microphone. En jouw stem speelt over die Bluetooth speakers. Hopelijk record het alles lekker duidelijk. En hopelijk fok my kakstem nie hierdie ding op die ouwe. Dus ek hoop nie my binnenwoonse vibrasies nader ook een ding vir jou op hier nie. Mompel is nogals groot in my lewe hoor. Ja. Groot mompel. Mens dit fiks op 30 nie. Groot, hard op die mompel game. Tenminste silver gekry in die mompel kategorie. Tenminste. Well done, is tenminste. Kom, het sier jou meneer, daar is een lekker... Wat is ook is Stella Wacky. Ja, ek het Stella Wacky. Stella, ek het stem is haar tweede naam. Ek het altijd beskaam om haar tweede naam te sê. Ek denk as jy jou neus toe en jy gaan so Adhan, dan door het fijn te wees. Stella Adhan. Adhan. Dude, welkom bij die tweede episode van Parmadieu, de podcast. Die naam het nou intussen verander. Dit was de Parmadieu podcast, maar nou is het Parmadieu, de podcast. Parmadieu, okay. De podcast. En hoe wordt die gespel? D-E-U-X. D-E-U-X. Moes jy logo updates gedoen het? Ja, die homies het my opgehoek. Maar nie het my opgehoek. Ja, die probleem vind ek goed. Maar ek het selfs by Azul gehardloop en sy dit nie eers raak gesien nie. Maar in elk geval... Dit is nie een naam wat ek jy sien elke dag. Fucking hell, bro. Die, hierdie is ook die eerste Afrikaanse episode. Vir die Afrikaanse mense. Is actually wat ek wil gevraag, soos, denk jy, jy gaan so preference hê, soos op, is dit my home language, wat ek kan besê? Ja, dan gaan wie ek interview, as jy ou Afrikaans is, of Engels is, dan sal, dan record het. Maar so, basically, swap. In home language, ja. Ja, dit is lekker om bykie in fokken in Afrikaanse chats. Lekker, dude, ek denk, soos die zon die ooskap is die baie Engels en ek mis die, soos die Weskus Afrikaans, fucking hard, bro. Ja, die Weskus Afrikaans is aan die kultuur. Ja, dit is definitief die Weskus accent het ek amper afgeleer die zon die ooskus, so dit is nog ons ja, nee, verseker. Hoor jy my alright en shit? Dat is ja, ek hoor jou. Ek dink as ek een bietjie van die delay tussen ons al twee sin. Maar nee, ek hoor jou lekker. Okay, cool. Ek gaan nou kyk hoe lank ons kan recorden goed. Ek weet nie of my rekenaar genoeg spasie het hier. En dan, ek het nie die beste internet in die wereld hier, so ek dink die klank gaan so hier en daar een bietjie lag. Soos vir alle my kant. Maar die Eastern Cape vaders. Ja. Ek het gehoor as die olifante waar die internetlijn is so stik in trap daag. Tenminste, kan ons sê, is die olifante. Ek hoop, is die olifante. Hoe lyk dinge met die werk? Dit lyk al right, soos ja, is nou eindelijk lekker rustig. Ek gaan seker die laaste, of nie seker, ek mik om die twee laaste weke in januari af te vat. So december is nou eindelijk vir my so groot isje om te werkie. Soos, nou gaan die baie aan die meerderheid van die mense is al van die festive season, die type vibe, daar is nie veel pressure nie, allemaal weet, skeleton staff, so ja, niemand is eindelijk gedruk om goed klaar te kry nie, mense druk soos voor die tyd, soos, ek kan amper sê, die twee weke voor, wel tot nou toe, was soos nog intens druk bezig gewees, wat mense try goed klaar maak,
en dan sal ek nou eers by optel, denk ek, soos die 6de januari rondhou. Ja, so ek het vandag nie baie gedoen nie, hoor. Ek gaan met jou eerlijk wees. Ek het bietjie adminkie opgevang. My baas my gesê, hy het check e-mails. Ek gaan nie eers e-mails checkie. Nee, nie eers e-mails gecheckie. Ek kan my bel as jy het soek. Ja, een rustige dag jou. Ja. Hoe gaan dinge aan jou kant, soos is die hele, met die hele rouna, soos is praktijk oop, hoe loop die dinge? Ja, dit gaan aan. Dit gaan eindelijk goed by die praktijk. Ons is lekker bezig, maar met die tweede ronde kry ons definitief elke dag soos mense wat geaffekteer is dier het, en daarmee bedoel ek soos, was daar altyd soos een of twee patiënte wees wat nie kan inkom nie, omdat hulle in contact was, omdat hulle in contact was met iemand met soos corona, of hulle het positief getoets, en nou hierdie keer is daar ook soos nogals een klein bykie, is opvallend dat daar een klein bykie meer mense amper dood gaan nou, soos ek het nou meer contact met mense, wat al mense verloor het, as rond die een. So, dit bring nogals my die vraag op, of ek wonder soos hoe effectief was die lockdown, miskien was die lockdown, soos die quarantine fase, die maand van by die huis, solid by die huis bly, miskien was dit soos super effectief gewees, want ja, dit voel vir my net hierdie keer, is daar baie meer mense wat soos doodgaan. Miskien is dit ook net, omdat daar meer mense infected is nou, so. Ja. Ja, dit is mal, ou. Soos, jo, ek hoop nie ons sien weer so iets in ons tyd hier. Ek dink, soos ons gaan een nieuw normal hee, ek dink hier, dit gaan weer terug gaan, eindelijk so bak wild gaan, soos wat het kan sy used to be is nie. Dit is al hoe meer, mense is nader aan jou wat siek raak, ou. En wat soos, ja, wat doodgaan en so aan. It feels more intense second round, time round. Maar dit vat my brein nou baie langer om soos dit ernstig op te neem. Want dit voel of ek myself oortuig het soos, nah, it's not a big thing. Ek gaan my babbel bly. En nou soos hoor jy al hoe meer en meer van mense wat soos, oh my god, dit is nogals nabij. Dit is moontlik dat ek het nou kom gekry het. Maar, ja, I don't know if ek nou de toner, ek gaan deel al mee. Miskien net ons het al klaar gekry, dus ek jane dit. Ja, die kans is goed dat ons miskien al klaar het gehad het en dat ons in contact was met iemand wat het gehad het. Het jy, hoe dit jou werksomstandighede geaffekteer? Het jy heel jaar was nou maar by die huis, van die huis afgewerk? Ga jy nou meer in kantoor toe wat jy altyd het? Ons gaan minder in. So wat, dit het op wat die maart begin? Maart, april, nee. Soos, ja, ek wil amper sê van april af. Het is ons eers allemaal soos maart, nee. Begin maart. Ja, het is ons allemaal lijst toegestuur om van die huis af te werk. Goed gaan al by kantoor wat jy nodig het en so aan. Maar ja, dwars deeram gewerk. Ons is soos in een baie soos bevoorrechte posiesie eindelijk dat soos dit word ges, die werk te doen word basically geclassified as essential. So, ons kon dwars deur gewerk het, soos ons bezigheid het die opgehou nie, ons leent bezigheid het die opgehou nie. Het is een bykie soos panic gewees, en nie soos Maarten en so aan, maar gelukkig, soos ons aan my pijkats te gevat het op iets in daardie nie, which is a moerse blessing. Want, ek praat nou, wanneer was het laatst week, dus my baas ook gewees, Bloemfontein toe, om vir soos perring goed te gaan keir. Dus sê hy soos, fok, daar het net sy hart afgekak hoor, soos mense wat soos paaie bou en goed, dan moet jy soos een salary cut van 50% in maart, en dis nou terug na 80% van hulle salaris. Nou, en dan skryf jy nie soos een increase of een bonus wat 2 jaar lang heef. Hoopelik na die einde van die jaar is jy terug op jou oude salaris, which is, dis heavy, ou. Dis fucking heavy. Ja. Ja, dit lyk my, dit is maar die tendens hierdie jaar, is daar is macht om mense wat soos paycuts gekry het, daar is een macht om mense wat nog steeds soos werk met paycuts, al is dit al soos maanden later. Ja,
So ek dink het was definitief een harde jaar vir klomp mense gewees. Ek kyk hoe baie mense daar by ons het hulle werk verloor hierdie jaar of het, ja, daar was een klomp mense wat hulle werk verloor het hierdie jaar. Ek moet nou ook sê wat sikker onsensitief dan is, dat ek raak ook een klein beetje gat vol van jy moet dankbaar wees, jy te werk. Soos daai verskoningkie word op baie mense gesigte rondgegooi van soos, jy word nou soos, wel, ek is nie in so'n posisie nie, maar ek het nou al 'n paar mense wat in het is, van, wat soos nou net full on geduus word dier die employers, en dan sê, jy moet dankbaar wees, jy het nog een werk, want dit is gereden, soos, oh, fuck jou job, soos, ek doen my werk hier, want ek is goed in my werk, soos, jy kan nie nou vir my hierdie dankbaarheid ding gooi op my, soos, ek kan nou basically doen met jou wat ek wil, wat jy het een salaris, daar is nie een mark op buiten nie. Soos daar so af flip donker side ook van dit, van, dis nie net die siekte nie, dis soos al mense wat kost te draai kat, en, ja, ach wel, soos maar hulle bezigheid beter laat afgaan, en jy het nou al verskoning om, soos iemand sy salaris net in die af te kat. En dan is soos, wel, want jy gaan jy gaan, soos, daar is nie mark op buiten nie, jy moet maar sit. En dit het my ook nog eens bij jou afgepist uit. Soos eindelijk meer as een siekte, wat mense nie het soos jy altijd vir jou sê, wees bly waar jy is, al word jy gebliksem by die werk met soos een roller elke dag, nee, dis fijn, jy moet dit maar vat, dis fijn, dis lekker, ja. Als mense wat zwaarder krijg jy, maar dis ook om ek in fucking Ethiopië bly nie, soos jy is. Oh, ek denk nou, ek denk mense wat sê dat jy moet dankbaar wees vir die werk wat jy het, is cool, maar ek dink, jy moet dankbaar wees, en jy moet fucking werk. Dit is so eenvoudig. Ja. Ek dink, hierdie is... Die twee is, kan my sê, afsonderlik. Hierdie is, as jy jou werk verloor het, is dit flippin hard. En, maar, dit is ook een geleentheid, om dalk soos een nieuwe deur vir jou oop te maak. Jy weet, soos... Ja. As jy enthousiastisch genoeg is om iets te begin, kan jy legitly jou leven verander met dit. Jy weet so, ek denk dit is dalk een positieve ding om dalk uit die corona ding uit te vat, maar yes, as jy struggle in werk, in jou werksomstandighede, moet jy of die tools vind om te cope met dit, of jy moet weer ander werk soek, jy weet. Ja, of jy moet volk ophou. So makkelijk so dit. Soos as jy nie gelukkig is in jou werk hier, soos, ek het op het plek gewerk wat soos, die werk was soos intens geweest en was lang ure en soos, fuck jy, soos, werk sê maar van 8 uur tot 11 uur toe, sê maar vir 5 dae stryd. En dit was daai ding geweest van soos, ja, maar wees dankbaar vir die werk wat jy het. Soos goeie werk. En dan soos, ja, sien jy het nou maar uit, en dit het my 6 maanden gevat, toe fucking knak ek hou, soos ek het vir 4 jaar lang basically aangehou, soos drijf, die boere gee nie oppie, ka, go, en toe, ja, soos in 6 maanden van soos daar nog een level opgekiek het, toe kon ek het nie fucking doen nie, en ek het gekoot, en het was soos van die beste besluit wat ek gemaakt het, jy krij weer aan die werk, soos as jy wil werk, sal jy aan die werk krij, ja. En, oké, okay, to be fair, daar werk het ook bij lang gehou, nie, maar dat was die lakker nie. Toe dink ek, daar is al eerste, as jy eerste keer koot, dan like jy het om weer te koot, hoor, is lekker. En, ja, maar soos, nou is het dan soos gelukkig, soos, nou is het soos, jy werk die sind ure, jy werk nog steeds hard, maar soos, jy sien die resultaten van wat jy soos kry, soos as jy hard werkt, is dat het so. Maar fuck, om ongelukkig te wees by die werk, is kake, want dis wat jy meer van jou tyd spandeer. Maar jy was in een situasie waar die maatskapie vir wie jy gewerk het, gevra het, waar is jou soos 2 jaar ondervinding? Waar is jou 3 jaar ondervinding? Ja, exactly. So, wat moet ek jy koop aan die begin? So jy moes soort van die eerste werk wat jy gekry het, gevat het, en gepersevere het met dit, doordat jy eventually aan een move kon maak en flip, mens gaan, as jy werk verander, gaan, die kans is goed dat jy by die nieuwe geleentheid dalk jou kop gaan stamp, soos 1 of 2 keer,
En dan ja, miskien maar die call maak om nog een bietjie rond te kyk vir wat ja, dan beter geleenthede is daar buiten nie. En ek dink dis wat met jou gebeur het, soos dit klink vir my asof jy op 'n goeie plek is by hierdie company, nê? Ja. Ja, nee, soos nou is dit lekker. Soos ja, dis wat jy nou sê, daai eerste soos move is dit so half 'n ding van dis so jy moet jy nou by een plek vir 4 jaar lank gewerk en gewoon geraak aan 'n ritme en hoe jy dit doen, dan skuif jy na 'n ander company toe en dan is jy heeltemal flip. Dit pas nie lekker by wat jy nog altyd gedoen het in nie. En dan moet jy aanpas en met daai aanpassings kan jy gaan foute gemaak word. Dis nou maar ek dink dit is nou maar net een van die goed wat gaan gebeur. En ek het ook maar toe het ek ook soos besef, ek kan nie op 'n ritme werk wat hulle werk. Dit is baie rustiger. Baie rustiger tipe Joel daai gewees. Ja. Van die goed is nie dit moet gedoen word, maar is nie so belangrik, jy moenie worry daaroor nie. So dink ek eers soos 2 weke wat dit al was. Dan word iets vir jou gegee. Gaan sê hulle vir jou soos ja, okay nee, dit moet klaar kom, dan soos flip. Okay, dis nog ons baie werk, maar ons kan dit in 'n dag klaar maak. Dan sit ek soos tot 6:30 toe, dan kom die mense soos, ja, wat doe jy nog hier? Soos ek werk in hierdie ding, klaar kom. Soos, nee, flip, hoef jy nou klaar te kom? Soos 2 weke of whatever. Soos, fuck, so wat, kan ek bijs? Soos, ja, nee, wat gaan huis doen? Soos, okay. En dan 2 weke gaan voorbij en dan is soos, dan is nou klaar. En dan soos, hey, soek iemand hierdie goed wat ek gedoen het? Soos, ja, ek sal daarna kyk. En dan kyk iemand daarna, soos, okay, ja, thanks. Sit dit hier in 'n file. Soos, what the fuck? Soos, ek kan net nie, soos, ek kon nie so gewerk het nie. Dit het my so gefrustreer. Oh my god. Ja, so nou is, ja, nou gaan het dan lekker. Ek is soos, nou dink ek vir die eerste keer wat ek soos al dink, ek flip. Ek kan nou soos in die kaal bly vir die volgende, sê maar, 5 jaar lank en goed. Dis die ding wat ek flip en waar ek mee gesukkel het, soos in die begin van, soos jy allemaal immigreer. Soos, ja, ons stap baie van ons plekke wat ook nou al oor is en so aan. Heinrich hulle, soos Bernie wat ook oor is. Soos dit het my gevreet op 'n stuk van soos, en toe jy ook soos hard gesoek het, soos aan die kant toe. So ek soos, flip, ek moet 'n plan maak, ek het nie eintlik 'n solid goal hier nie, en allemaal fucking die 3 goals wat hulle soos try bereik. Ja. En ek het fuck al, ek is soos werk maar nou net hier in die Kaap en daai type ding. Maar toe het ek nou net vrede gemaakt en ons soos fuck het, ek gaan maar hier in die Kaap sit. Dit is eintlik 'n lekker plek, al vir die nice of it. Soos is lekker hier so, soos Vredehoek is 'n lekker plek. Jy kan rondstap hier so, jy kan bar toe stap. Ek sien hulle gaan ook bootlekkers hier oopmaak, fucking nice. Ja, so ek is nou soos eintlik tevrede, soos met, ek kan nou rustig wees, dat het so. Ek voel nie meer vir mense hier, altyd hierdie fucking mythical dragon chase. En die kak wat op die mens gesit word ook, soos jy, jy moet al getrou het, jy moet al ontreed een kind het in die tyd wat jy 25 is, in een huis sê, as jy fokken wat 28 is omtrein, dan moet jy al klaar jy eerste huis fokken hee. Soos, joh, dit is goed dat ek my gesikkel het. Soos, my ouwers het nooit al pressure op my gesit hee, fair enough. Maar dit is maar ding soos in ons kultuur, van soos jy kyk mense rondom ons van ons selwe ouderdom, ek het huis, soos, fuck, ek was hierdie mense en ek sit in die flat. En dit is fokken, ek gaan my fokken ding doen. Ek sit hier met soos al FNB en afsas die skuld nie. Ek is volk in redelijk casual. Ja, kan spaar toestap. Maar ek kan nie in Durban wel blij nie. O, God, ek kan nie in Durban blij nie. Dis is die kapie. Oh my God, yes, is daar mense maak my so bedonderd. Oh my, ek kan verstaan, ek kom allemaal met bakkies rij, want jy wil allemaal vrek rij, hou. Dis wat gebeur. Soos jylle wil mekaar fucking moerte rij, by a traffic light, en jy wil jou bak hef, dis al wat gebeur, soos, met wat the fuck boer jy, jy het nog nooit een plaaspad gesien in jou leven nie, en nou wil jy met jou fokke bakkie kom rondry, maar in elk geval, ja, ek kan dit, dis heavy fokke blokkie mentaliteit daar vir my hoor, en allemaal is bedonderd door die leven en die land, en alles is kak, soos, maar fok of dan, trek dan, jou naai, wie ben, maar nee, ons bly hier so, en ons sit in Moorsbaai skuld, soos, en allemaal is bang hulle word gehijack in die Kaap, soos, nog nooit, ook, behalve Woodstock, Woodstock moet gefokke naipaam word, maar soos, ander topic, maar, ja, ek kan nie, soos, die fokke in julle Durbanville mentaliteit maak, my soos gek hou.
Jou suster bly om in lekker soos plek daar, nou. Dis die ding, jy kry lekker huise daar. Ja, Durbanville het nog ons flippin baie gegroei oor die, ek was in 2009 tot 2013 het ek in Leuvenstein geblei. En hoe, het jou graf? Ja. En hoe Durbanville nou lyk in 2020 teenoor 7 jaar terug, is twee verskillende plekke. Hulle die paaie in die dorp verander, hulle, ja. dit brei flippend vinnig uit, en my sister bly soos amper 500 meter van die plek af waar sy werk, so dis om een voordeel wat het bied, is dit is soos een amper, dit voel soos een dorpie naby een stad, dit voel ja. Nie soos die stad selfie, en daar is allerlei plaase rondom het, dit lyk vir my, daar is een klomp, ja, dit is waar, daar is een klomp wijnplaase, ek weet nie of het koring, ek denk is seker koringplaase rondom het, en dit is een interessante gebied, daai, weet jy wat nog ons my kry, die ding van die area, is daai die Kuiberg kragsentrale, ja, ek wonder of daai flippende, hoeveel hulle dink jy is daai ding nou? Oh, ek wil die telling maak, wat ek niks oor gaan lees het nie. Ek weet, soos kom ons wees geëerlik, ons lees die fokkel. So ek wil dit net al buiten sê, dat ek weet absoluut niks van die ding af nie, maar ek dink net altyd soos, as jy Chernobyl ja. Gekyk het, dan raak so ding nogal scary beteken, nee? Soos, ek weet nie. Is soos uit die movie se oogpunt daarna moet kyk. Dit is in my kop is dit 'n werklikheid, soos dit kan gebeur. En as jy ook nou kyk, soos ook side note, ek weet niks. Ek is nie as 'n fucking, jare, ek kan skaars 'n tang vashou. So dan kry my hande seker blaasies op. Maar ek kan nie dink soos ek Karen, dis een nuclear fucking power plant, wat net so sit hier teen die see, en die hele tyd word al in ons gezicht gesit van, ja, sorry, maintenance is nie gedoen nie, soos, okay, maar yes, soos, ons nuclear fusion daar binnen, soos, wie doen die maintenance van die ding, as ons sikkel, jylle sê die hele tyd als een maintenance issue, soos, en nou kreeg jy die aardbewings ook. Ja, so, ek het nou verstaan met die load sharing ding, soos, wat gebeur het, lyk het my, is baie van die soos ingenieurs en goed, wat nou op die ding gewerk het vir jare, het soos, het gefok of, soos, omdat hulle nie saamgestel het met, dink ek, met die bestuur van het en goed, dit is ook, jy sê, stand heavy corrected, moet asseblief nie, my soos uit op my woord doen nie, maar soos wat ek het, is soos die ingenieurs en electricians, en die soos, mense wat in die workshops gewerk het, het nie saamgestem met die bestuur wat Eskom gekry het nie, en het het allemaal gefok of, wat is gefok dit, ons gaan nie deel wees hiervan nie. En toe, obviously, moet hulle nuwe mense inbring, wat nie die kennis het van die goed nie. Soos, en ek dink soos in enige transition van dit, in enige company, gaan jy maar die dip dan hee, en soos, fok in productivity, ek dink die mense wat, ook die plek in sy moeder gestuur het, ek weet nie, miskien was hulle daak onbereidwillig om te help, miskien was hulle geshan uit die plek uit, weet nie lekker wat daai type ding is, ja, maar ja. Wat definitief een ding is, is dat maintenance word nie lekker toegepas op die generators en daai klas van goed nie, so ek weet ook nie of het by Kuiberg self is die taak van die Anasus power stations, maar fuck, soos, it's nuclear, en nou is die aardbewings ook, soos, yes, as, verstaan, so, ek ken nie Suid-Afrika dat dit aardbewings doen nie, en nou is die aardbewings, na by die fucking plek, maar, nou moet ek nie by sê, nee, ek was soos die ene keer was in Wellington gewees met die eerste een, klink het my, en toe met die tweede een was ek hier gewees, maar niks gevoel nie, en dink ek was amper 3 gewees hou, ja, weet soos die mense in Melkbos het gevoel. Maar nou ook, een van my werkskollegas het my gesê dat hierdie fucking kernkragsentrale
is op balle gebouw, wat fucking rond soos dit die hele gebouw skuif basis, as daar tremmer is of iets in daar lijn. Nou, dit add dit nog meer fucking by die ding van soos, jyre, wie check hierdie goed? Soos, wie check of hierdie fucking balletjies werk? Hierdie balletjies hoef nooit te gewerk het in fucking hoe lang hier? Soos, nou, jy miskielik ons die balletjies nodig, weer eens maintenance, god, jy gaan nie worry oor die fucking balle wat gebouw is van aardbevings nie, want god, ja, hoekom sal ons dit nodig hee? En nou gebeur het, is soos, oe, jyre. En dit gaan wijd gaan nou. Daarin gaan die kaap tref as daarin ontplof. Stel het so. Ja, het so, daai ding, ek wonder wat is sy impact radius? Ek dink soos ten minste 5 krewe gaan kakke. Ten minste 5 krewe. Daar is so baie krag in daai goed. Daar is so baie in daai reactie. Dit is so compact, wat soos dit wil net uitgaan. Soos, jyre, let me free. En dan hardloop jy daai ding los. En jy stien die see ook, ja, I don't know, man. Dit kan nie goed wees, stel het so. Dit is, kan al lekker tan vang, maar that's about only positive. Die ding wat my moet bewonder, denk ek, is die feit dat mens een manier gevind het om die type krag te ontwikkel en te contain, hè. En die feit, net die feit, en net gesê, die feit dat die goed op balle le, dat is eindelijk amazing engineering, soos shout out in die homie. Ja, nee, definitief, as we die ons naam kry, ja, kan iemand die die ons naam vir ons kry, dat ons kan contact, dat ons al kan vraag, soos, hoe veilig is hierdie wakkie? Soos, weet, jy het omgebouw, maar waar bly jy? As hy in melkpoos bly ver en af, dan geloof ek om. Maar as hy in Nelspruit sit, dan is soos volk nee. Soos, ek trust nie hierdie ou nie. Soos, hoekom bly jy nie langs die kragcentrale nie, John? Wat so veilig is in jou oor. Ek weet nie, dis shaky. Dis a flippin' shaky ding, ou. Ek wil jou gevra, so ek het jou al hoeveel keer gevra, en ek denk, vir baie van ons vriende, is dit nog steeds een raaisel, maar, wat exactly doen jy vir jou lewe? Ek het al soos baie actually gedink, hoe mens dit verduid, want ek het al soos, ek denk, 12 keer verduid van my ouwers, en hulle weet wat ek doen nie. En so shame, soos hulle try rarig verstaan. Ek weet die eers nie, Eto, ek weet die eers. Ek weet wat al my ander vriende doen, ek weet nie wat die jaal jy doen. Ek het soms jou, soos die helft van my leeftijd soms jou spandeer, ek weet nie wat jy doen. So ek werk vir a company, wat die administratie doen vir beleggingsfondse. Right? So, en met administratie, soos jy calculate, jy maak seker die mense wat belees in die fondse, so values is reg, hulle bankrekening klop, al dat is ongeveer. So, al die administratie wat gepaard is met dit, en dan werk ek in een span, wat die fondse basically op ons systeem opbring, en afhaal van ons systeem af, en ons cliënte, wat fund managers is, help om hulle fondse te stig, basis. So, jy is een fondsbestuurder, jy wil een fonds begin, en dan sê jy nou vir ons kontak, en ons sal vir jou die admin, alles facilitate, wat jy nodig het om te doen, om hierdie ding in die gang te kry, ons sit het op die systems, ons gee allemaal access, ons leer vir jou hoe om jou trading te doen, al die klas van goed, en ja, dan up and go jy, sodra die ding dan, soos wat ons het noem live is, wat ek ding soos, die basically fonds is nou daar in die mark, dan sal ons het oorgeef vir die productiespanne, en dan hart hulle die day-to-day van het ding. Nou. Het jy... Sien, daai gesigje is dieselfde gesig wat my maai al het een keer toe, maar in het geval tydelik het. Ja, soos, ach, jyre, weet nog steeds he. Jy Rocket sin. Is baie om te processeer. Ja, ek het so al vir basis van wat jy doen. Jy doen soos die... Julle help die mense, julle doen papierwerk, julle doen een klomp admin werk vir hedge funds, né? Nee? Ja, so ek het oorspronkelijk begin in hedge funds. En het was eerst kamers die Suid-Afrikaanse hedge funds gewees, en toe het ek bykie met oorsese hedge funds gewerk. En nou werk
of toen kom ik weer oor na Suid-Afrikaanse hedge funds toe, en nou ek geskryf om hedge funds te doen en gewone beleggingsfonds ook, soos pension funds en provident funds en daai klas van goed. Ja, so basically die fondse waarin jy belê, soos ons doen nou daai tipe fondse ook. Het julle soos 'n klomp internasionale kliënte? So, die Suid-Afrikaanse industrie is redelijk soos groot. Ons het al die som gedoen en ek wil amper sê, dink, daar kan so 4 administrators wees, soos, in die soos land. Soos die paai is groot genoeg om 4 mense te hanteer, 4 groot is. Maar oorseese kliënte sal meer deur, soos ons Irish office hardloop, soos in Dublin met ons daar kantore. En is dit die plek waar jy wat in Canada ook? Of dit was vir die ander kamp? Nee, so dit was vir die ander kamp nie gewees, ja. Maar soos in daai geval ook, soos het jy soos mense geservice wat dan in Amerika is, en ons het 'n paar Irish clients daar ook gedoen. Maar soos ja, oorsee so goed, wat jou regulasie so goed, worldwide, all up in the intrawebs. Het actually vir fucking ninja gesien na by Oranje Sigmarkie, op een sideline uit, hier daar man, ek raak uit hoor, man, ek het al so grijsbaar. My man se masker aan. My man het 'n hele turban op my brief. Ja, my man is gerap. Hy het hier 'n masker op. Hy het sy hele fucking lyf is toe gerap in 'n masker. 'N Call of Duty turban. Ek Call of Duty turban gee wat hy daar neer hardloop. Ek check eers hierdie dude wat hier rondstap soos ag, jy's Oranje Sigmarkie ook kostema se characters. Jy weet, soos ek vir die fashion statements, I don't know. Wil anders wees daai klas van dinge. En ek sien hierdie wakkie stap al rond, soos, yes, is job, jy try heavy hard, maar for good on you, soos jy hele life is in a masker, jy is veilig. En jou girl stap hier rond met groen sokkies en plakkies, soos, yes, is okay, great. Jylle is gemakkelijk, jylle like gemakkelijk, great, doen dit. En toe, wat ons wegstap, toe soos, fok, sê nou rief, my nie flip man, maar is die tattoo, het moest soos 6 onder sy oog getattooed heb ek al. Ja. Toe sê nou, nee man, dis flip en ninja waar ons sit. Soos, oh my god, doen ons just nog een lap, kry ons gewoon so vinnige samplekie daar binnen, so stap ons ook in en wacht, kom ons kry nog een angle, kom ons verify net gewoon die intel wat vir ons pas getrap is. Toe vraagtag, ja, dis die fucking main mac ninja waar ons sit, hou, grijs baarkie. Ja, manlik uit, maar die man het al van shit gesien, hoor. Ja. Hy het al flip en maal goed in die shit gesien. Ja, hy het al flippin goed gedoen vir daai, ja, ek het ook nog als maal respect vir wat daai ouwe gedoen het oor. Ek wil jou gauw een story vertel van ons vriendin Marilee van Vieren. Sy was by een festival gewees, toe, ek mag het al nou verkeerd vertel, so ek vraag een verskoning as ek het verkeerd vertel, maar sy het haar beursie verloor, nee? En toe gaan ja. Sy, en toe op 'n manier, toe fucking sien Jolandi Visser haar, en ja. Vraag toe vir haar, maar of sy vir Marilee een drink kan koop. En toe ja. Hoek Jolandi Visser ons girl op, bra. Wat reg, hou? Koop Jolandi Visser vir Marilee een drink. Jesus, Jolandi Visser. Toe Marilee dit vir my vertel, toe besef ek, hulle moet eindelijk soos moerse nice mense wees, ou hulle hulle kyk in die een heel anders dan aan die lewe, wat flipping cool is, maar hulle moet moerse nice mense wees, en kudos dat hulle fucking dit gedoen het, wat hulle gedoen het, jy weet, ek omdat daar was tyd wat hulle soos beats gerap het in een taxi op die N1 in Kaapstad, en die volgende oomblik, toe blou hulle up in Amerika, en goed, ek bedoel, dit is nog ja. Dat was so vinnige lief gewees, nee. Ja, dit was, nee. Ek weet jou, miskien moet ons nie onderskat hoe lang het was, want ons was miskien net universiteit, toe hulle geblou op het, en ek bedoel, is nou 2020, so dit is ook al een geruime tydjie. Dit is al soos, sê maar soos. Nou wat daai? 11 jaar, 10 jaar. Wat is dit? Ek denk, Enter Ninja was soos klaar na, of Enter the Ninja, die song, was klaar basically, toe is klaar worldwide, want daar in rap nog so worldwide, all up in the intraweb, soos, okay,
Ek dink hulle soos een album gedoen, of twee albums maybe, en toe, ja, hulle die fucking blowout, wel, toe hulle soos, ek dink dat Amerika label gesaai het, nie? Ja, ek weet nie precies nie, maar hulle was definitief Amerika toe, en ek dink hulle het label gesaai daar, maar ek weet nie wie of wat en waar nie. Ja. Eto, voor ek jou nou weer in die rede val, ek wil so graag vir jou soos legitimate vraag oor jou werk, maar ongelukkig verstaan ek wat jy doen, maar ek is nie slim genoeg om vir jou vraag te vraag oor jy, maar... Wat is die vraag? So, pop me met die question, and I'm gonna break the... Soos ek moet myself ook leer hoe om hier goed te doen nou, verstaan, om my werk te verduidelik aan iemand. Want good exactly, God, in de van tijd moet ek het vir iemand doen nou, ja. So, my vraag is, jy moet obviously baie goed in wiskunde wees, nee? Nee, soos, ek hou van wiskunde. Jy ook hou, oké, jy hou van wiskunde. Ek like wiskunde, soos het maak my sin. Soos is het ding wat soos puzzle pieces op mekaar, soos, dat is net een rechte en verkeerde antwoord. Maar, in hierdie geval van my werk, soos, bra, Excel doen alles voor. Jy moet verstaan soos hoe om by die antwoord uit te kom, fair enough. Maar, ja, fuck, alles is veel geskryf, hou. Ja, Jesus, jy tik net nommerkies in. Het is goed om te weet wat in die background aangaan, en hoe die wiskunde op uitkom. Maar als een paar goed, soos, dat is hierdie financiële instrumenten, soos swaps en fraas, wat jy het die interest en ek het die interest en ek vat jou interest en jy vat myne en ons betaal mekaar premium en daar is een market value test en soos fuck off, John, soos, ja, wat sê die rekenaar vir my, wat sê dingse value, ek gaan nie dit vat, ja, daar is nie nog tyd om daar te leer hoe om dit te werk, so, dit is een ding wat nogals fucking crazy is van soos die hele beleggingsindustrie, soos pension funds, alles, is soos hoe mense net nommerkies op een screen vertrouwen hou. Soos, vraag nie vrouw oor die nommerkie nie, ons het al so baie gesien, van soos, daar is soos nommer waar daar staan, as ons soos, wat is al die nommer, as ons nie vir ons weet wat het is, soos, maar dit is deel van die mense se waarde, en hulle belegging, soos, oor nie vir dit moet nie al wees, die toef scratch het, soos, daar is 3 miljoen rand, poef, weg, uit die economie uit, soos, net so, dis nie, dis alles net soos fucking figuurtjies op Excel sheets, ou. Dis al... Is jy seker, jy moet dit goed sê, ou? Jy moet onthou... Ja, ek dink soos dis fucking mense moet dit weet, ou. Mense moet weet. Ons gaan vraag een bykie vir jou, mense. Man, you can't fucking know. Ask the questions, bro. nee, soos... Mense moet weet. Dit is net... Mense moet weet, ou. Dit is crazy om soos te sien... Kyk, in enige professie maak mense foute. Right, soos, daarmee soos stem ook 100%. Nou, maar die ding is, as jy op een fonds werk van, sê, fucking government pension fund, right, ek dink die ookie is soos 1 triljoen rand of 3 triljoen rand groot. Nou, dit is fucking baie nulle. Dit is soos, wat, 9, dink is 12 nulle. Weer eens, ek het net tril door, ek jammer, ek die ene kan jy help op wat, tril, ja, dus, met drie baie lang trille, dit is hoe groot die vir ons is, soos, ek weet nie of ons name mag noem, kom ons noem maar die name nie, nou as iemand een fout maak in die ding van 1%, dan sit 1 biljoen rand uit, 1 biljoen rand kan nogal so verskil maak in my leven, ek kan tenminste dan 2 keer rollers toe gaan in week, in plaas van 1 keer in maand, met 1 biljoen rand, en dis net een ou wat een foutjie ingetik het. Ek maak het nou baie eenvoudig, soos verstaan, die biljoen rand vloe nie direct in iemandse bankrekening nie. Dit word dan ook weer verdeeld dier fokke miljoene mense, so jy krijg jy maar fokke 20 rand extra, maar dis geld wat fokke nie bestaan nie. Dit. En ander kant om daar ook, wat soos iemand skuldje raak fokke soos 1 biljoen rand, of in die fonds, maar dit was nooit gekrekt en dan ewe skiedig, okay, poef, daar fout is gemaakt, tjoef, geklimme dingse waarde. Maar dit is dus met een paar percentagepunte, so sê maar, 5% is baie, maar 5% op fucking 3 triljoen rand is fucking baie geld. Wow.
Yes, ja, dit is... Hoe wil een brand is huis nou? Wat daar gewakkie. Ja, dit kan soos te conceptualize, denk ek. Maar, in all honesty, die werk is nie moeilik nie, dit. Jy moet net mense gelukkig hou. Dit is eindelijk maar al wat ek moet doen. So ek trek my fucking mooie hempie aan en my mooie broekie en dan gaan doen ek maar my joker show daar op die vloer. Ja, so maar een beetje joker. So dan verloor ek my kak een beetje. Soos, net op momente visual. Jere Jesus. Ja, ek maak maar net eindelijk vrienden. Dis maar eindelijk, ek allemaal wil net vrienden maak. Ja, yeah, ek wil die vrienden wees. Nou dan verloor ek een beetje my kak. Soos wat iemand vandag vir my verduidelik het, jy kan nie iemand leer om nie een blokkie te, soos in plaas van die informatie in die blokkie te kopie, soos net dit te doen nie, jy kan nie die persoon leer om nie die hele blokkie te kopie nie, in plaas van net die informatie te kopie nie. So, soos, dit is nie so moeilik nie, jy sê net vir jy moet nie die blokkie kopie nie, kopie net die letters binnen die blokkie, soos ja maar, we are all humans, soos ja maar, Jesus, ons sien hierdie goed, sê ek nou nie in een meeting, maar fok, en een kind druk net een keer sy vinger in een plug, en dan weet hy, oh god, ek moet nie dit weer doen nie, dit is nie lekker nie. Soos, hoe kan jy nie vir een fok groot mens leer, moet nie die fok blokkie kopie nie, tjom, soos, slaan sy handkie met een fok en houtlepel as jy moet, maar soos, het is moontlik om iemand dit te leer, soos, ja, moet het net die fok doen nie. Maar, ja, mense het maar ander percepties van werk en goed. Ek dink, as jy regtig goed doen in jou werk, gaan jy fucking harder werk. En jy gaan bietjie perfectionisties raak oor die hele besigheid. En ander mense is tevrede om 'n salaris te trek elke maand. Which is also not wrong. Soos, jy gaan baie langer lewe as ek vir jou dit sê. As jy net elke maand 'n salaris pool en soos huis toe gaan en chilled wees al klaar, waar ek soos ook een 3 bier drink voordat ek nou vergeet van die fucking blokkie incident. Wat ek rustig raak. En dis een sinnetjie. Full tilt. Fucking haal jou van meeting soos jou mic is op mute. Haal het van mute af, John. Ek gaan nou chat. Ek gaan nou een bietjie bol. En dan sit maar, oh nee, dit is nou maar net dood. Dan sit hy maar weer jou mic op mute, en dan vloek en skree jy ten die ceilings uit, want jy werk vir die huis, is veilig. En dan, ja, na werk en drink jy maar een paar bier, en is het fijn weer. Vergeet jy weer van die hele incident. Morgen sien ek al oor die werk, fijn met hom, happy, chill. Makkelijk soos dit. Makkelijk soos dit. Makkelijk soos dit, no. Dude, ek denk, dit nou soos technical goed by my gebeur, ek gaan net gauw, kom ons call hierdie part 1 dan. Okay, where? En dan, ja. Miskien gauw net een break vat, en dan so vind ja. Part 2 om mee af te sluit. Okay, lekker. Ja, check al, wat gaan aan om jou ding? Ek het gesien die ding drop af op 1 stuk. Ja, hy het soos heeltemaal verdwijn. Cool, eties. Ek okay. Chat nie met jou. Hi, meneer. Chat weer. Nee, maar, how's that? Wat is dit ou? Lekker, brak, hoe klink die wind nou aan jou kant, kan jy het hoor? Ek hoor het so nou en dan, maar is dit te bad nie? Wat is dit? Nou, ja, deel 2. Ek wil like, vast nou van optel hoor. Deel 2. Partie. Is jy recht van die kerk? Palmer Jakes, the podcast. The Duck Cheats, Duck Cheats. What's all... Die, wat hardloop jy die wakkie op een lys? Het is soos een lys van goed, wat jy soos een paar vrae voor die tyd wat jy opstel. En dis ook nou wat voet te vind podcasts. How do you run this format, my bitch? Do you have a standard format? Wel, alles is maar soos so natural as moontlik, maar ek het definitief een paar vrae vir jou, goed wat ek wil weet, en no. Stories wat ek wil jy moet vertel. Maar no. Ek sit geen pressure op, die story gaan waarna toe het gaan, jy weet. So, okay. Wat ek wil weet van jou, en is wat ek vroeger wil weet, is oor jou fucking wiskunde. Hoe de fuck het jy vir wiskunde geswat op school?
het jy geswat? Het jy geleer op school? Want jy het so solid 20 geswat vir al jou wiskennis. Was dit juffrou Engelbreg? Ja, ek dink het was juffrou Engelbreg gewees, ou. Soos in all fairness, want jy was nie by Engelbreg gewees, nee. Jy was by die villain. Ek het achter jou gesit in fucking wiskunde. Engelbreg ja, is waar, ja, game en gechange. Ek het gegaan van wiskunde soos op na wiskunde ja. Deerkom. Isn't that shit? Ek denk soos, die ding van wiskunde is dus die liggie gaan of aan of hy gaan nie aan nie hou. Ek denk is so makkelijk soos dit. Ek denk baie mense het verskillende maniere hoe hulle by dieselfde antwoord uitkom. Op toe is net fucking een antwoord. En ek denk baie soos onderwijsers forceer hulle. Ja. Het, sien jy nommers op die muur? Nee. Nee, ek is glad hier in die vibe. Die beautiful mind shit. Soos een fucking duif wat vlieg en dan sien jy jou fucking driehoek. Ek weet jy is die nommers op die muur, ou. Not... Nee, bro, na, ek sien calculators. Ek sien waar die naast die fucking calculator is, dis fucking wat ek sien. Ja, mense het al die harde werk vir ons gedoen, nou, hoe kon dit fucking met ons sikkel? Ja, daar is fucking programme en goed wat ander vir ons gee. My pa het my vertel, actually, soos, hy het, ek denk hy was in standaard, was in standaard 7 of standaard 6, het hy school uitgedrop en een vakman soos, wat noem is die appies wat hulle geraak het. Ja. Ambagsman basically gaan raak. En hy het toe dier die technikon, het hy toe soos wiskunde soos klaargemaak en maak van goed. En hy sê die onderwijzer op technikon of, wat jy in die technikon op? Onderwijzer, professor, wat noem jy hy wakkie? Fuck nou, is maar hy wakkie. Soort om toe uit. Hy het vir hom calculus en goed geleer en hy sê dat het net daarsoos gesnap op school waar het glad nie gesnap het. So, ek dink is het ding van die persoon wat vir jou leer is soos, jy is baie lucky dink ek, as die persoon wat vir jou leer met jou soos klik, met jou method. As jy jou mentor kry, jou ninja, as jy jou mentor kry, mentor. Ja, jou skilpad, jy weet, wat vir jou wisdom gee in a summarized song, maar nie in die begin nie. Jou wiskunde skilpad, ou. Jy kon al wiskunde skilpad om vir jou deure oop te maak. O, oh, ja, dis toch gaan jy... Jy is lucky, jy kry een wiskunde skilpad of jy fucking dop. Of jy dop. En dan moet jy wiskunde geletterdheid gaan doen. En dan lag mense vir die vrou wat in jou vraestel staan. Soos yes is. Come on, chom. Jy kan beter doen as dit. Ek ken jou. Ek weet jy is beter as die vraestel. Soos... Fucking hell, ou. Soos, jo, dit is belaglik al vraag. Ek kan onthou soos hoe meneer Bonsai, soos in ons matriek eindexamen, dan lees hy elke vraag aan die soos booste kant van die bladsy om seker te maak, jy het al die bladsy en jou vraag stel. En dan blaai hy boek so deur, en dan sien hy lees het hier so in sy kop, en gaan so, okay, hier is een moeilike eniekie. Die grasperk is 3 meter by 3 meter. Wat is die oppervlak van die grasperk? En moet nie vergeet nie julle, julle formuliekie is daar onder lente maal breedte. Die lente van die grasperk is 3 meter, breedte van die grasperk is 3 meter. Werk jou oppervlakte uit. As jy so stand, fucking bra, come on, chom. Jy moet dit deurkom. Ek bedoel, hoeveel makkeliker moet hulle dit vir jou gee? Soos, hulle gee die fucking formule vir jou, hulle sê vir jou wat jy in die formule moet sit, letterlik, jy moet net die isgelyk aan knopje druk op jou calculator, dis al wat jy hoef te doen. Soos, come on man, come on, jy heer het. Soos, ek weet nie, miskien soos... Maak jy mense nie, die nommerkie is soos... Ja, dit, maar dit is nou wat ding. Die liggie is af of hy is aan nou, soos, daar is nie een dimmer switchie, soos... Ja, ek daar is nie een halfway, denk ek. Ek het definitief een off-switch. Ek het definitief dier off-switch fase gegaan, want in laerskool het ons wiskunde geskryf voor pauze, dan sou ek dier pauze moes sit en wiskunde skryf. Dis hoe dom ek was. Cool, en ek was die enigste kind wat het moest doen. Ek was die enigste kind wat gesit, die juffrou Smitse klasse, sy was flippend goed, maar ek kon net die al wiskunde
Ek kon net nie aan wiskunde deurkom nie. Sy was jou skulpad jou. Sy was nie my wiskunde skulpad nie, maar... Jy was by die verkeerde wiskunde dojo gewees. Ja, en toe dip ek. Toe ek hoërskool toe gaan, toe dip ek. Ja. Ek het okay gedoen, ek denk, maar... teen soos... graad 11. Dis wanneer soos my wiskunde skulpad. Juffrou Engelbreg, a.k.a. wiskunde skulpad. Real OG. Ja, so sy het wiskunde flippen goed gegee. Maar wat ja. ek nou doe, is dat jy soos flippen goed in wiskunde die hele tijd gedoen het. Jy het die hele tijd soos 80s en 90s geslaat, volpunte hier en daar. En jy en Heinrich het matriek baie goed afgesluit ook, ne? Julle het soos ja. tweede en derde plek in die klas gehad, ne? Ja, soos, ja, Heinrich is ook soos fucking geniaal, ou. Vir iemand wat ja, so hard kan bliksem, is hy slim. Soos gewoonlik kan jy nie al twee daai nie. Gewoonlik soos jy kan of iemand hard bliksem of jy slim. Soos ek kan iemand hard bliksem nie. Ek dink jy kan iemand ook kan hard bliksem. Ek het jou al gesien 'n Calvinia mannetjie neergooi op die grond dat jy hom so optel bo jou kop en so what the? Dat daai fucking aarde so bewe onder hom. Jy is daar, fucking, bro. Ja, bro. Wat ek val al ek sou op die veld gewees het weer eens, want ek kan iemand bliksem nie. Maar ja, soos, ek dink, ek het met wiskunde geëindig op soos 96, dink ek. Maar, wow. Ek, die ding is soos, beautiful mind. Ek, bro, die frase wat jy nommer, so, jy kan het nie meer wegsteek, he. Ek weet jy sien nommer, ek weet dat jy op die lichtbal, as die lichtbal aangaan, sien ek hoe die lichtstraal die muur tref, reflect terug op die fucking computer screen. Ek kan die radio sien van jou bril, bro. Dis hoe fucking goed ek is, hou. Weet het, hou. Daar is no acknowledge. 316,032 snorhaar, hou. Ja, dis wat dat is. Science. I've counted that shit, the pores. The pores, I can see it on your face. Nee, wiskunde is my lekker, hou. Soos dit maak sin ook. Behalve stats, dat is a skak. Dis wat my geklinch het in fucking universiteit. Wanneer het jy stats gehad met jou actuariële goed? Ja, ek het soos, ons met actuariële begin, en as het wiskunde stats is maar fucking een groot deel van het hou. En die wiskunde kon ek nog handle, maar die stats in tweede jaar het my cancel. Ek kon nie dit in, daai lig het hier aangegaan nie. En shame, soos ons te great professor ook gehad, kan is een naam, wel, ek kan nie een van my professors maar jy het definitief nommers op die fucking meer gesien, daai dude, daai professor. Daai ou het definitief nommers op die meer gesien, ou. Hy het ingestap die eerste dag van klas, en hy het al ons name geken, soos, jy is een fucking weirdo. En my, soos klink die pervy, dat jy al ons name ken. Die eerste dag is jy instaan. Allemaal geïdentificeer ook. Jy is Etienne White. Ja. Jy is Nick. Ja, hy is soos hulle meneer White. Soos, what the fuck, John? En dat jy soos herken van jou studentenkaart aan af. Soos, en moes dit, dis die enigste manier wat ek kon gedoen het. Is van jou studentenfoto af. Allemaal so gaan sit en leer het. Daar is fucking een geniaal. Dat is een ander dude dat van ons wiskunde ook gegeet. Weet hy het heel te die boordwis in sy gezicht geklap. Ja, ek dink jy het kinders hier. Ek dink soos hy definitief biologie gehad. Ja, shame. Kan jy sê. Geen disrespect aan daai. Shame, man. It's a beautiful mind, ou. Ja, geen disrespect hier, maar ja, virgin. Die wiskunde onderwijzer wat ons gehad het, hy het homself heel met die boordwisser in die gezicht geslaat. Soos, hy kon nie praat sonder om die boordwisser teen sy lip te hê nie. Soos vir een of ander rede nie. So, hy het die hele tyd dier die klas gestap met soos een wit merk op sy gezicht, so wat homself so sagies pet, waar op woord was het, wat fokke vriend was, en dit het my aandag ook afgetrek, en dan maak ek duksel oor in die klas, en dan is allemaal so, shut the fuck up, soos, ok, jyre, actuariële studente, jyre is weer, actuariële mense is ook maar vreemd, oh, odd bunch, is nie grapper gespil nie, stel het so. Actuariël voel vir my soos die medies van die wiskunde wereld. Ja, ek dink ook so, ou. Dis a fucking intense cursus, daai. As jy daai ding klaar maak, dan is jy geniaal, wil ek sê. Jy's, maar jou brein werk op 'n ander manier. Ek dink,
ek het daar ook die opportunity gehad dat my brein dit daar kon maak, maar toe land kan Helderberg, dus dit is soos volk, dit gaan nie gebeur nie. Ja. Mis jou koshuis daar? Ek love it vir wat ek gehad het daar, dit is my great, dit het my soos baie geshape, my soos my human interactions, maar ek is fucking blyk of my so baie te drink hier oor. Jere, jesus, mens drink so baie, o god, hou, dis lekker, dis... Die lever, ja? Na tyd hou die lever het net nie meer nie. Dit hou nie meer, lever sirkel, jy gooi op, jy projectaal wat met... Oh god, ek kon geheel dit op. Swee brand vir die rest van jou lewe. Ja, van soos net 1 jaar sit te veel brandies drink. En jou rug, ou, my rugpijn, ek wil nie meer dronk word hier. Soos, ofwel, nee, ek wil dronk word, maar ek soek niks van die soos nieuwe effect al van. Ja. Ek weet, ek dink dat is nogal so weird. Dit is net nie meer vir my vibe, jou. Dit is net nie meer vir my... Ja. Dus ek kan nie meer as soos 3 of 4 biere aand met drink. Ek drink glad nie meer brand met een kookie. Soos, dis, maar daar is verbuid. Ek gaan nie ook nie. Ja, dat is een weird ding, denk ek, wat gebeur het met ons. Ja. Ons is een goeie ding, denk ek, een weird tyd bereik in ons, soos vriendskap en goed. Van, daar was een tyd gewees wat, ek sal sê maar vir jou, kom keier, en dan sal die half ding in ons kopje, soos ons moet drink. Soos, dis wat ons doen, ons moet uitgaan en gaan sy. As Heinrich ook hier was, was dit dieselfde ding gewees, soos fok. Ons gaan trippels toe, ons gekoop 20 brandewijn en kouk as ons instap. Maar, meanwhile is ek in my achterkop, jesus, kan ons asblief so baie drinkie, en amal is, jesus, kan ons asblief so baie drinkie, totdat al een dag wat ons net gesê het van soos, ek is nie lus om te drinkie, toe is amal soos, fuck, dankie toch, niemand is actually lus om drinkie. Ja. Ja, toe is ons amal actually al lang al klaar met het, maar niemand word het geadmit het nie. En dit is lekker, soos... Voor die ander ou wou drink. Ja. En brandewijn is een fucking weird drank. Lieve bliksem. Ek het nou, wat, by Pulkies getrouw vir die eerste keer na baie lang tyd brandewijn gedrink. Daarin sit vir jou op een fucking ander level, ou. Ja, jy wil soos, ek is bereid om mense te bliksem as na elkaar ding gedrink. Ek kan niemand sla nie. Soos aan niemand nie. Die eerste wat ek voor gaan swing, gaan my so vinnig op my fucking stoel sit, dat ek nie weet of ek om gaan nie, ou. Ek dan is al klaar gechip. Jy gaan een lucky punch kry, ek weet het. Ja, van die wat gaan verwag dat die klein oukie, wat soos volk het, so gesyp as ek aan die stadie, ons punch gaan swiggy. Nee, ek is baie blij, ons drink daar is voorbij jou, soos, ek moet eerlijk waar sê. Ek geniet het so om nou, soos op een saterdag of een sondag wakker te kan word, en soos iets te kan gaan doen. Vlag, maar ook bijgesê, ek love het om te chill. O, jyre, ek love het chill dag, ou. Ja. As jy vir my op 'n Sondag soos voor 9 of 10 uur uit die bed uit sien, dan soos, dan kan jy net wel 'n unicorn gesien het. Dit is my afgelopen tyd, as jy baie vroeg wakker. Ja, maar ek dink dit is van daai soos nie gesyp en soos dit try af lê nie dit. Okay. Maar soos, ek het soos op 'n tyd try werk, soos sê maar, van 7 uur se kant af, of soos self half 7, tot, en dan sê maar 4, 5 uur toe, en dit het nog als erg my slaappatroon, soos vinnig, soos gefix. En dit is lekkerder om vroeger wakker te word. Ek moet sê, daar is baie meer benefits aan om vroeger wakker te wees, en een bykie die dag te kan aanpak. Soos Robbie was van gister hier gewees, to say, if you beat the morning, you beat the day. If you win the morning, you beat the day, of it's not like, no. Kruidseding. Robbie met sy motivational speeches. En dit is so, dat, denk, as jy soos die ochend kan smash, dan voel jy al klaar soos hier na middag eet, as jy nog ietsie geëet het ook, as jy soos, fuck it, ek het nou al gesmash vir ochend, ek het nou gechow, nou is dit fucking net home stretch. Ja. Ook in werk nog vir so 3 ure, en dan kan jy bierkie oopmaak as jy wil, speel een bykie gamepie, en dan is dit fucking chala tyd, ou. Is dit rustig wees? Ja, sê jou, dit is die flippin waarheid. Die die games wat ons speel die afgelopen tyd is nog als next level, nee? Is lekker. Dit is ook lekker. Hoe lekker gaming nie, ou. Ek weet nie hoekom, dit volg my, daar is baie soos mense wat het nie verstaan nie, maar
vir my is dit die ultimate manier om kontak te hou met julle, obviously. Ja. Ja. maar dit is ook soos so flippend addictive, dit is so flippend lekker. Jy het ons soos, mense het die hele tyd kans te draai om beter te wees. Dit is al 'n intrike ding van soos alles wat 'n mens doen, jy wil die hele tyd beter wees, beter wees. Jy wil nie heel tyd, ek wil amper soos, ja, jy wil nie gebeat word deur ander mense nie. So hoe meer jy daai game speel, hoe beter raak jy. Hoe meer ander mense kan jy basically fucking beat. Ek het nooit sport gespeel op school nie, maar ek kan imagine dis al dieselfde type ding wat mense soos erg in sport raak. Soos as jy tennis vat, soos as jy daai eerste ou kan beat, dan is dit so 'n moerse confidence boost. Soos, ok, dis, ja, dit is hoe mense kan vergelyk met gaming nie, maar dit is maar dieselfde mentaliteit van jy kan iemand beat. Ja. En so wie sê, soos besides dit aan alles, dan is het lekker om met jou vrienden op te connect. Die ding wat ek vind is, ek begin al hoe meer, soos dit dalk te ernstig opvat, soos die game, wat jy soos ook moet besef, soos jy, dit is eindelijk iets wat jy moet afswitch mee, en nou soos is al, fuck, moet wen, moet die ding wen. Ja, maar ek die game introduce jou aan soos high risk, high tense scenario's vir vir my is dit weer lekker, soos ek enjoy die rush wat jy kry van soos jy het kontak, maak jy saak hoe kak ek met dit is, soos die feit dat ek soos die heel tyd doodgaan en vir enig van die rede skiet ek die heel tyd soos rechts voorbij, ek skiet die heel tyd rechts voorbij die oukie, ek sien die oukie kom in met die fade en dan panik ek en dan voet ek rechts voorbij en dit soos, yes, dit bom dit bomklip ek my so, maar ek wil een amazing ding, ek wonder waar gaan games in die volgende 10 jaar wees, ek wonder wat gaan gebeur met al die VR headsets, gaan dit net een fase ding wees, gaan dit uitvaard, of gaan games stagneer en bly in die type formaat wat het is, want dit is nou vir baie jare in die formaat, nee? Ek dink, soos, wel, ek het nou een ding gekyk van, daar is een Netflix documentary, soos paar series uit, wat gaan oor soos eerste games en so aan, en progression in gaming is nogals actually soos fucking vinniger. So as jy dink, wat sê maar toe ons, wat, 5 was, of wat, wat Pac-Man en goed al uitgekom het, hoe uit was ons gewees, dat, ja, dat was vroeger, soos eerste fucking soos al veel ding. Ek denk Pac-Man is baie ouwer as ons hou. Ja, ok, sê maar stak soos 70s dalk, nee, fuck, 80s dalk, I don't know. Maar van daar af soos wat is die eerste game wat ons basically gejol het, was, ek het 'n chess game gespeel, ek kon nou op, soos nog MS-DOS hou, wat die fucking rekenaar maak, die fucking weird squeaky geluid, as jy fucking a pawn vat en die oukie staans op, maar dit is net soke blokkies wat so beweeg, goed en dit was my mind-blowing gewees, dit was soos, oh my god, dit is goed dat fucking jy so kan fight. En dan groen skerm bou. Dis net so groen, dis ligte groen en donker groen. Dis die twee opsies. Albert, ook so crazy flipping old school rekenaar gehad met die malse games op. Malse games, yes, yo. Pixelated is fuck maar in kleur. En so, ja. Pa moes so sekere, hy moet so DOS goed ingetik het om die games. Om het te run. Yes, ek onderdou die kak hou. Soos jy code basically yourself in die fucking game in. Waar het nou, soos nou het jy VR ding, wat, en ek bedoel wat, dis 30 jaar. Nee, sê maar fucking 25 jaar hou. Want jy so progression sien, wat van daai af, tot by level waar jy VR headset aansit en het voel vir jou, jy stap so soos reel op is soos 'n bar langs 'n gebou dat jy soos afval, jy val letterlik op jou fucking kamervloer as jy daar afgestoot word. Die liggaam weet nie wat die verskil is nie. En Elon Musk het 'n moerse fucking interessante teorie op dit wat hy sê as jy kyk na soos daai progression, soos sê maar in 25 jare van sê maar Tetris af
tot dit toe. Progression is dus inevitable. Jy gaan het soos hê. Of het nou in die volgende 25 jaar gaan wees, of het in die volgende 80 jaar of 150 jaar is, progression is inevitable. En jy gaan by 'n punt uitkom waar jy headset aansit en jy kan nie die verskil call tussen realiteit en ek virtual world nie. So, hoekom sal mense wat fucking oud en sieklik is op hulle soos deathbed, nie net hierdie game aansit en dan fucking voel of hulle wie jonk is en kan rondbeweeg en al in 'n second life weet hê nie. Want dit daai technology gaan probably goedkoop ook al wees in daai tyd. En dan gaan lewe net in die past world. Ja, dit sal so jy gaan nie weet, ons sal seker ja. Ou mense wees. Ja, en hy sê ek gaan dik GTA speel. Ja, ek gaan dik GTA speel. Fucking hell. Ek is al met heavy by my hijack. Ja, it's fucking team up. Go op by GTA, papa. Last Call of Duty. Last Call of Duty. Wanneer dat speel jy? Ja, Call of Duty is hopeless te intense. 'N lekker plekkie kry in GTA. Ja, jy kan vir jou lekker flats koop in GTA. Maar GTA klink ook soos werk. Verstaan, mense het nog al gesukkel om geld te kry in GTA. Waar was jy cheats gehad het? Jy moes net cheats ook intip, voordat ons in die game ingaan. Cappuccini. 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 Cheat code, papa. Big Daddy. Wat so? Eto. Jou fucking malkarre. Wat is jou... Wat is jou soos gunsteling soos reeks of all time? Wat soos, is jou top 5? Wat is in jou top 5? Of top 3? Dit is series om te kyk. Goed wat soos Rick and Morty moet ek siek op haar lys sit hou. Soos die eerste 3 seasons van Rick and Morty was ook in legit gewees. Ek het dit baie gelaai. En ek het dit al soos ook soveel keer oor en oor gekyk. Dan daai Mindhunter series op Netflix. Dit is ook regstreek. Oh my god, oh, ja, heavy is soos raak nat vir 'n bietjie sielkunde, hoor. Ooh, wow, yes, woo, lekker. Serial killer vibe, try soos hierdie mense verstaan. Soos, ja, dit is 'n mal series gewees. En, jo, ek try en dink nou wat die mense op die derde een van kan sit van het, hoor. Ek is stout vir 'n stukkie animation, hoor. Soos, ek kyk nou by Big Mouth, soos series op Netflix. Well, yeah. En ek moet sê, ek fucking lag nogals my fucking gat af oor. Soos al die hysteriese lag. Yeah. En ek dink jy soos, mense in, as ek soos series kyk, waar dit soos mense is wat ek, kan ek trek myself te genot nie. Soos al van my kop van, soos jylle is mense wat ek, want met die animation is daar heeltemal gekat. Soos dit is soos a complete world, soos, karakter van sy selfde. Jy gaan nie daai persoon ooit in regte lewe ontmoet of sien fucking 'n Dunkin Donuts eet in hulle gesig of iets in daai lyn nie. Soos Archer is ook, ek wil dalk Archer ook op my lys sit hou. Love 'n stukkie Archer. Jy sê baie Archer ja. In op universiteit gekyk. Ek onthou dit. Jy het dit stekend gekyk toe. Ja. Archer is fucking cool. Wat sal jy sê dan? Soos wat is jou lysie? Ja, sê, dit is 'n moeilike vraag vir my, omdat ek so erg scatterbrain het. Ek dink vir my is goed soos The Office het vir my uitgestaan. Oh ja, dit is 'n great series, ja. Parks and Recreation, Ron Swanson. Ja, die hele cast op daai cast, the whole cast on that. Ja. En net bou was flippend goed en miskien selfs dalk iets soos Wild Boys. Daai Steve Irwin en Chris Pontius show wat hulle soos reg oor die wêreld getoer het en soos hierdie interaksies met diere gehad het. Dit was soos incredible vir my. Dit is soos ja, soos ek kry, maar daai soos shows dit in Jackass. Dink ek het baie van ons soos childhood geshape hoor.
Ja. Dit in CKY, soos, wat was al anders, soos Terry Sanchez, is die ander fucking crowd gewees. Ja, Bam Hunter, soos hier, kon die Bam Hunter, wat die fucking ding was, Jesus Christ. Dit was soos, kyk, ons was in die transition fase, ons was soos, niks internet nie, en toe eweskielik internet. Mm. En ergens in die fase, was daar ding gewees, waar ons soos, flicks, en series, en flippin' muziek, alles op CD ja. Gekry het, nee? So iemand ergens het internet gehad, ergens het iemand dit gekopie op een manier, en dan travel hierdie inlichting met soos CD's. So, ja. En ek onthou, CKY was soos een massive ding gewees, en het was die eerste keer wat ons skate video's in die handen kon kry, het is die eerste keer wat ons soos muziekvideo's in die handen kon kry. Eerste keer stand-up, soos stand-up shows ons ook gekry van dit af. Ja. Pablo Francisco. Eddie Murphy. Eddie Murphy is het hilarious, het nog deurgekom op een van die series. Een van die beste stand-up die ek nog ooit gekyk het. David, daar is David die top 5 op die oh, was wow, kaks laatst, maar soos daar soveel references van na die show die wat ek al gecheck het van soos ander comedians en goed, wat sê, so daar is soos, as jy stand-up show wil gaan kyk dan is daar die fucking way to do it soos daar was fucking magnificent in die show geweest ja, mens moet dit vir hom gee, ek bedoel ek kan nie dink dat het makkelijk is om so show op te sit, ek denk hy so well rehearsed, en so flippin' season comedian, ja. Dat hy het daai aan, wat hy op hy stage gegaan het, soos, was hy ruthless, dude, en hy het geweet, die camera's is op, out of the en hy het die flippin' suit aan, en hy draag die jokes, waar hy goed sê, is Goonie Goo Goo, en dit is, Goonie Goo Goo, dit is die amazingste ding geweest, hoor. Ja, yes. Ek moet sê, dit het nogals my perspektief oor soos stand, miskien was dit soos die begin van soos mal stand-up vir my gewees. Ek omdat ek het al Pablo Francisco ding ook gesien, ek was relatief jong en soos fucking naïef toe ek dit gesien het, maar dit was funny, dude, dit was regtig soos wat hy doen het en sy stijl van comedy was regtig mal gewees. So, dit was regtig mal. En, Nee, daar ons het soos, daar ons het goed gedoen om wat hulle gedoen het, hou. Ek sien nou, Dave Chappelle, jyre, daar is, Dave Chappelle's Sticks and Stones, wat nou, wel, dit is ook nou al tykje terug, wat op Netflix gereleased is, is a fucking great show ook, hoor. Nou. Dit is soos een show wat ek gekyk het, wat ek soos, fuck, ja, daar is soos een goeie stand-up show. Soos Ruthless, bro. Ruthless, don't give a fuck, sê wat hy wil sê. En ek like nogal soke type shows, wat goed dat allemaal half dink om te sê, maar niemand sê het eindelijk nie. Maar al in my kop dink ek allemaal sê het. Definitief, bro. Daai, wat sal jy sê is vir jou, soos die beste, wie is die beste stand-up comedian vir jou? Ek dink, Eddie Murphy in daai show is definitief soos, ek reiding maar, Sean Locke, is a great fucking stand-up. Soos ek fucking love Sean Locke's a kakko. Ek weet nie, hoe kom hy... Wie is dit? Soos, Sean Locke, dis a Britse dude. Hy... So ek weet nie of jy al 8 out of 10 cats met Jimmy Carr gecheck het. Ek het dit op 'n tyd fucking stikkend gekyk. Maar dan sit soos Jimmy Carr, basically is die host van die show, en dan Sean Locke is die een soos team captain, en Richard, something Richardson is die ander team captain. En as het basic, die ene is soos hulle doen countdown, wat hulle countdown speel, en dan kry hulle soos die twee team captains met soos random ander soos comedians en goed om het soos te doen saam met hulle. Maar Sean Locke is fucking kaksnaak, so. Gaan check bieke soos hy stand-up shit. Hy is so'n droe Engelse manniekie, maar ja, komieklik. Maar is nie eindelijk aan een manier om te beskryf hier. Ek sal definitief bieke check. Ja, ek moet sê, is die afgelope tyd is my stand-up goed. Ek dink, miskien omdat daar nie meer so baie stand-up is die afgelope tyd nie, maar ek is relatief uit die loop uit met wat aangaan met al die goed.
Nee, ek is ook maar baie dit loop uit wat dit betref. Ja, maar Netflix, ek moet sê Netflix en YouTube gee mens nog eens lekker access na sulke goed toe. Ja. Het is cool dat jy soos daai goed kan makliker toegang kry, want is ultimately nog ons baie keer vir ons as Suid-Afrikaners skaars materiaal, jy weet, is moeilik om daai goed in die hande te kry. Ja, nee, definitief toe. Netflix het 'n moerse push gedoen wat die stand-up aan betref toe. Hulle het rarig soos ek dink vir daai ouens wat platform gegee om op 'n soos baie meer accessible way soos hulle audience te reach toe. Waar het voorheen nie al was. YouTube was daar, maar dis of ou shows, dis nie baie goed geproduce nie. Selfs soos 'n camcording shots wel amper gesê wat in stukkies is die hele show nie. Maar Netflix lyk het my, they've done it right now. Maar nou is het weer van my ding van, soos nou is op te veel keuses vir my. Nou kyk ek net niks hier. Ek moet nie keuses doen nie, ek dink ek sal fucking goed in een communistische land doen. Waar hulle net vir my soos, daar is jou brood vir die dag, dis al wat jy het, soos great, dankie. Ek, so ek hoef niks keuses te maak as ek by reis kom hier. Nee, fuck all, dankie, great, doof, dan. As jy vir my te veel opties gee, dan is ek fucked. Soos, dan doen ek het eerder fokkel. Dit is amazing hoe baie flicks en series en documentaries Netflix het, en ek kan nie besluit wat er fokken een ek wil kyk hee. Ek sê, like, as daar net een was, wat er een wil ek, great. Wat wil ek kyk hee, jou, dit breek my fokken brein. Dit breek my brein. Toe ons en net ooptyd gehad het, ja, dis al wat jy gekyk het, maak wat hulle vir jou gee, het jy gekyk. Nou is het so al van soos, toe kom die DSTV, nou skrul mense net deur channels, soos is niks op TV nie. Nee, dat was fucking baie, jy besluit het om niks van het te kyk hier. Ja, jyself toe met Netflix, as ek soos fucking al sit in die aand, soos ek wil net ietsie aansit, net om te check, ek skrul vir 1.5 uur lang, dan sit ek het aan vir 5 minuut aan slaap op. Soos, ok, great, dit was 'n goeie tyd vir my. Ja. Dis 'n weird ding, dis weird dat ons dit doen, hè, want ek doen dit ook, ek, en intendelik love it. Wel, intendelik love it so baie, dat ek nou X-Files kyk, en dit is nog as a flippin' mal series, dude. Dit is nog a mal series. Ek kan reg dit aanbeveel. Daar is soos 9 seasons, hulle 2 flicks uitgebring, en van die costumes is goed, van die costumes is sleg, van die storyline is bad, van die storyline is goed, maar dit is generally a flip en lekker series om te kyk. Ja. Weet jy wat is so 'n ander goeie serie? Is Breaking Bad was ook 'n great series. Dit is flippin' waar. Dit is 'n goeie series ook ou. Dit is soos basically outside of wat op comedy line en goed ou, maar dit is 'n fucking te voel beteken the torture to watch though, van soos, yes, dit is intense. Sons of Anarchy was ook actually a great series, maar ons laatst is net gekyk. Voor my was Hannibal soos een flippin' goeie serie. Hannibal, ja. Die acteur wat hulle Hannibal voorgebruik het, was soos flippin' cool. Hy was een flippin' hy was goed gewees, hou. Ja. Ek het geniet. Eto, dude, hoe lyk jou planne vir die naweek? Soos ek weet nie hoor, ons, dit is dalk moontlik dat ons actually corona scare het. Ons sou so Strysbaai toe gegaan het, maar nou sit so af van my fucking 2 months, jy is soos, miskien het ons dit, miskien het ons dit nie. As ons gaan soen toe en ons steek nog mense aan, mag jy nog skuldig voel. So ek weet nie, ek sal nou actually uitvind wat my nou plan is, nie nou, bietjie gehoor hoe die mense voel en so aan. Maar ek lyk my teest aan, dit is December, daar gaan altyd iets aan. Sal het so. Exactly, bro. Klaar vir stikkie December. Waar was die wind sokken so pomp, dan is dit nie great, die. Ja. Ja, bro. Maar dan, as die wind nie waar die hier, dan is dit lekker. Ja, dit is fucking waar, nee. Is die selfde iso. Die aande waar die wind nie waai nie, is dit soos die flippin. Al wil jy net braai. Al wat jy wil doen, is braai. Ja, dis al wat jy doen. Jy wil net braai, ja. Dit help ook met al jylle soos nie optie dingie. Misschien het ek te veel gehoop al voor. Nou soos, jy het nou nie opties en jy sal binnen waai in jou huis in. Jy kan nie uitgaan nie. En jou deur kan letterlijk jy oopgaan nie. No. Maar dis nie. Maybe there is a guy out there. Soos ons kan amper niks soos buitenkant in ons tuin groei nie. Want elke keer as jy soos intense windstorms is, dan
maak het soos amper een vortex in die tuin, waar die plante uit mekaar uit ruk, dude, soos... Terrarig, hè? Ja, plante word hard groot die buiten. Hard groot, dude. In that hard... middle of the mall shit. Oh, exactly, exactly. Ja. Wat is jou, gaan jy nog video's in goed post, hè? Ja, ek sal nou kyk, ek is bezig om te swat meeste van die tyd, so... Oh ja, dat is waar. Ek wil nog, ek wil definitief, zodra het mooi weer is, weer Best Braai Ever, en zodra ek tyd het, weer Best Braai Ever doen, een episode. Ja. En ek het vandag soos rib gaan koop vir Best Braai Ever, so my idee is, ek het hierdie brandewijn. Oh shit. Dankie. As hy, hallo, papero, die karate water perro brandy. Ja. Classic. Dit is nog wat... mooi borrel, hoor. Dit is een lekker labeling wat hulle daar gedoen het. Dus, jy moet dit vir hom gee, hy het soos een flippin alcohol brand uitgebring in Suid-Afrika. Ja. Dit is nog wat so slim ding om te doen, soos as jy nou in full hustler mode moet ingaan. Maar hier, luister ja. Vir hierdie wees, hoor. Ek wil hierdie staanrib vat, ach, hierdie lamrib vat, en dan wil ek de daus in die brandewijn, en dan wil ek soos een rab oor die rib smeer. Ja. En dan gaan ek soos een staanrib doen, maybe vir soos een 2 uur, 3 uur staanribbiekie. Ok, ja. Nee? En dan die ander ding wat ek gedink het om te doen is, elke keer as die bottle brandy in die prentjie inkom, dan speel ek soos een Jack Sparrow liedjie. Ja. Maar, ek gaan hulle soos net e-mail om te hoor of ek toestemming kan kry om dit te doen. Ah ja, dit is waar nee. Miskien gebruik hulle dan. Wat gebeur as jy dit net doen? Soos, wat is die consequences van soos type shit? Weet jy, ek is dom. Ek weet jy, dit voel vir my, hulle kan my soos... Ons moer so fucking verskil tussen van, jy soos is dom en soos ons weet net wat gaan gebeur hê. Ja. Like, baie mense weet wat gaan gebeur hê. Maar hopelijk as, jy weet, soos as hulle soos cool mense is en ek stuur die goed, sal hulle tenminste net my kan sê, luister die dude, ons is jammer, soos jy kan nie ons liekie gebruik hier, dan gebruik ek net my eie fucking... Haal die video af. Nie, ek sal die video afhaal, ek sal net my eie fucking liekies dan insit en nog steeds... Of ja, exactly. Insit, want ek het fucking betaal daarvoor en ek maak die geld uit. En soos... Ja. As hulle dan soos so wil wees, jy weet, what the fuck, even. Sire, fuck off that. Jy maak ek vir jou, want ek denk jy is kwaai, en nou is jy so met my. Jy weet, dus jy so wil uithou, en jy wil my betaal. Ek doe nog 2 van die brandewijn in drink, ek kom op my huis doen. Ja, dat ook so wel. So, maar in elk geval, so. Yes, dus ek wil vir jou... Excuse? Ek wil vir jou een story vertel, wat die mense vertel ons met Ron Robertson. Dit is kaksnaak. So, way back in the day, het hierdie boere, soos hulle eie brandy, het like my gemaakt, right? Ek weet of het hulle eie brandy is, of hanepoot, of fucking wat hulle gemaakt het. Maar, jy het soos nou, maar jy sal het ook seker nou ken, jy het nou hierdie soos stoor op jou plaas, met sy gate in, wat jy die druiwe ingegooi het, om te fermenteer en al die klas van goed. Nou, hierdie goed word, dier iemand gegry het. So daar sal nou iemand kom met 'n lorry om hierdie goed nou uit te pomp in die keller toe te ry. En dan daai selfe drywer as sommer die grader ook, lyk dit my. Hy proe nou die wyn. En dan sê vir jou as 'n A graad, 'n B graad of 'n C graad, wat ook al. Nou die oomie by Wiese sit die ou huise vir ons. Ek kon moet die ou daar en hy gaan wys my toe hulle so saalkie wat hulle daar op het. Hulle doen soos nou trou venues en soke type goed, maar hy gaan wys toe vir ons die gebouwkie, wat met klei gebouw is, so fucking impressive, hierdie ding staan al vir, ek weet nie hoeveel voor een jaar nie. Dit is met rooi klei van die rivier, wat op hulle plaas af is het gebouw en gepak, en is fucking ekies, en hy wys vir ons die cirkels, en hy sê toch, en wat is wat hulle ingemaak het, maar sy pa, sal nou, sê maar die saterdag, die 14 februari, weet hy nou, hierdie donor kom nou om hierdie goed uit te pomp, en dan word jy ons nou obviously betaal op jou skuil. Daai oomie sit dan van die oggend 7:30 af, begin hy sy eerste brandy drink.
hier by middagete, 2 uur, is hy dik gebrandewyn. Dan is hy nou al diep in sy branders en dan kom hy drywer daal met sy lorietjie aan. Dan daai, hy sê die drywers nou vir hom, nee, dis 'n B-graad. Dan is dit fokke wanneer daai brandewyn inskop. Dan sê dan fokke beklei daai oom, daai fokke drywer tot by 'n A-graad toe hou. Daai oom weet hy gaan beklei, so dis ook om hy brandewyn drink van die oggend af, totdat daai ou daar aankom. Dan sy lus vir hom hou. Dan beklei hy sy fucking wyn in 'n hoër graad in. As hy uitred dat hy die fucking beste wyn in die hele fucking Roberts se distrik hou. Soos fucking klaar takkie, daar's jou pyn. Operator. So brandewyn kan vir jou geld ook maak as jy dit reg fucking doen nou. Jy weet nie wat my vandag vir jou so lekker gaan werk nie. Ek wonder stelsel gebruik hulle om die jy weet die kwaliteit te meet, meet hulle die suiker in die goed of hoe die hel weet daai ou wat se kwaliteit dit is. Miskien is dit opstry. Dis fucking hy kan dit ja, op, soos maar dit is jy, dis presies die ding. Soos hulle sê dis letterlik daai ou al wat hy gedoen hy proen het. Hy doen niks anders te nie. Oh. So as jy soos daai ou ek kry op 'n afdag, dan sê vir jou fok jou wyne skak. Soos ek gaan vir jou see gee. En dan fucking dan skop jy brandewyn in pappa. Ja, so kom jy brandewyn net op jou plaas. Jy kan seker op die Jack Perro ding nou. Hy sou hom ook aangevat het ou. Ja, mevrou. Soos jou video's en goed het homie soos enige incriminating goed en goed op die ding. Dit is 'n fucking well cut video. Kan nie dink dat hulle jou kakkie oor dit jou. Nee, ek het nog nie moeilikheid opgetel nie so ver met hierdie video's. Soos hier en daar, soos nou vir al die afgelope tyd gebruik ek baie ander company se produkte en ek het gedink ek sal eers in 'n red tape en hardloop, maar ek het gebruik my eie video's, my eie musiek, ek verfilm alles. So ja. Ver verloop alles glad. Verloop verbasend glad, ja. Ek kan nie kla nie. Ek kry eintlik soos wanneer dit begin in Maart en ek is soos opgewonde om soos aan te hou met Best Braai Ever. Ja. Ja, dis nie 'n effer ding nie. Ja, en dan het al soos goedjies begin gebeur wat soos vir my tekens is dat dit miskien werk en dat dit interessant sal wees om te sien waar dit in soos 2 jaar, 3 jaar van nou sal wees, jy weet. Ja. So ek weet jy het ons gaan maar kyk hou. Ek hoop regtig ja, dit sal vir my lekker wees om so iets te pursue en dit is my flippe lekker om dit te doen ook. En ek definitief is ek love braai. So ek gaan definitief kyk wanneer toe dit my kan vat hou. En dit is so eenvoudig. Ja. Ek bedoel net ek neem alles af met my selfoon en ek doen niks soos quality, ek alter nie die video's nie, ek alter nie die klanke nie, soos ek is te dom om dit te doen. En so ver werk dit lekker uit, soos ek geniet dit om dit te edit, soos dit vat my elke, ek het uitgewerk, soos elke keer wat ek Best Braai Ever doen, is dit soos 6-7 ure, is een solid werk, en dan is ek klaar, dan is ek soos klaar vir 1 week of 2. Ja, 7 ure is op werk in 1 week se tyd, sounds like a good ratio. Ja, ek wonder wat, ja, ach, ja, dit is flippin' lekker vir my om dit te doen nou. Soos ek is, ek is bly om soos ten minste kreatiewe outlet te vind met werk, want ek voel beteken dat my werk baie van my kreatiwiteit draineer. En ja, dit stand dit al. Ja, en my persoonlikheid het 'n geleentheid nodig om soos kreatief te wees, so dit is my flippe lekker outlet, en self met hierdie ding wat ek en jy nou doen, soos hierdie is soos flippe lekker ding vir my om te doen, want ek hou daarvan om nou soos te gaan en dan alles te prosesseer en dan soos die eindproduk te kry waar ek en jy hierdie gesprek het, jy weet, so eenvoudig soos ek klink, is dit my flippe legit om dit te doen. Maar nu, so jy polish nie so lekker ding om maak een final product. Skies, sêge weer, Etienne. Jy soos kan ons jy polies net die ding af en soos maak het en lekker, soos bou op het. Soos is lekker om so wat jy sê, final product te kan create uit net raw soos data uit. So, maar
toe, ek dink jy is soos 'n groot inspirasie hoekom ek die podcast begin het. Ek het eintlik gehoop soos jy launch ook ene intussen en ek hoop jy doen nog. Oh my god, ek draai ek wat soos doen, maar trigger pool in my lewe is maar fucking nie vir my beste soos dit nie, ja. Ek like trigger pool, ek is baie passieve mens, ja, ach, jy weet, ek hou nie van goed skietie, ek hou nie van die reep uit skietie. Ek sal nie altyd een verskoning kry om dit nie te doen nie. Ja? As jy passief is, klink het vir my, jy hou nie al van om energie vry te stel nie. Nee, dit is nog nooit, ja, daar was nog nooit een optie vir my gewees om te veel energie vry te stel. Ja, ek weet nooit wanneer het nodig het. Verstaan, ons kan dat nou nodig om te hardloop. Sal jy die energie om weg te hardloop? Ek het het. Ek gaan survive. Ja, as die zombie apocalypse kom, ek gaan hulle uitran, papa. Ek het nog nooit sport gedoen in my leven, ek het nog baie energie oor. Ja, ek kan voor kan hardloop. Ja, Nee, ou, ek laaf een verskoning hoor. O, jyre, ek laaf een verskoning. Soos by my werk, not so much, maar soos in my fucking, soos persoonlijke lewe. My fucking driver's license, met jong, ek kan nie eens meer onthou wanneer het geval het. Ek kan myself nie meer uitverduidelik het, die ook jy. Nee, het was dit jou nie maar uit die tyd. Nee, ou, die ding is al verval, denk ek 2 jaar terug. Ek het nie meer tyd die. Die ernstig. Ek soos, ek is al gestop ook met het, soos laat ek dit nie het. En toe het ek my temporary soos license by my nie. En dan soos maak jy soos, dit is nou maar die kere wat jy jou fun gebruik tot jou voordeel. Maar jy soos traffic officer vir jou sê, oh yeah, Mr. Wait. What are you waiting for something? So, soos jy al my license, hey. Soos, okay, great. You know your license is expired. Yeah, no, I just have my temporary license in my other car. Want ek besit mos fucking 2 karre. Kan jy great, ja, jy kan maar gaan, great, nice to meet you Mr. Wade, never crisis averted, great, ja, ek ook nie, crisis averted, papa, ja, wat so, mense vergeet ons leven in Afrika hier so, soos, ja, soos Afrika hier boys, Afrika reels, no. Ja, ek like it, ek laf, soos ek laf hier, fuck a plek, ja, mal freedom, so, kom met soveel goed weg, soos, of ek sê nou goed weg mee kom, maar soos net soos bar toe gaan en terug te ry huis toe, al is dit nie te ver nie, verstaan. Maar oor see, jy gaan dit nie fucking doen nie. Jaywalking, oh my god, oor die pad stap, waar daar nie een zebra lyn is nie. I mean, come on guys, jy moet een bietjie relax. Ek het die fucking wiskunde gedoen toe ek in Canada was, as ek 2 keer oor die pad stap, is ek homeless. Wat gebeur? Ek het nie die fucking geld om my boete te betaal nie. Etienne, maar in Suid-Korea, denk ek, is daar ook so streng reels op goed, soos litter, toe ons daar was, soos dit is ja. Skoon. Nee? Daar, ja, flippen, dit is baie skoon, daar. Sê jou. Ek en jy maar betaal... Die ding is daar... Ja. Die ding daar is, soos hulle maak, soos dier die aande al die straat is skoon. Hulle gooi die flyers oorals, soos... kom sê dier die aand, wat hulle soos aan een baars gepromoot, en dan die volgende oogend word jy wakker, dan sê maar net skoon, want hulle dier die aand, ek weet die fucking wanne nie, want dan voel my dat die mense slaap nooit nie, net soos alles skoon gemaakt. Ja. Ek denk jy hulle slaap, ja. Ek denk hulle het soos 3 uur, hulle gaan slaap soos 4 uur, word hulle 6 uur wakker, of word hulle 5 uur wakker. Ja, so fucking power nap. Het was crazy, was nooit soos een breakfast spot daar kon kry nie. Soos ons was in... Ja, dis waar, nee. Seoul, ons was in Busan, ons was in Gwangyang. Ek weet nooit of ek het recht sê nie. Kere, jy soek dit eier op toast. Dis al wie jy soek. Gee my eier in toast in een banger. Jesus. Ja. Hoe moeilik is dit? In een banger wat ek weet, dat is varkvleis hierdie. Nie soos een weird fucking... Weet jy wat ek dink sy naam is hier? Exactly. Ja. Ons kon tenminste goed by die hulle kafees kry. So ons kon ook weet. Dis lekker. Kry like wat soos ja. Ek wat het die kom name sê, maar ek kan nie alles onthou nie, maar dit was soos kimbap. Was die een ding takbokkie. Ja. Bokkie, was die ander ding. Ja, dit takbokkie. En het ons een hand gevat na die maalplek toe wat vir ons die stoe gemaak het. Mm.
Wat plek was dat geweest? Ek onthou, ek kon nooit pizza kry nie, daar was altyd soos, in straat, as stap jy daar af, dan sal soos eels, in elke flippin restaurant, sy venster, en... varkoppe en gladrap toegedraai. Ja, dit lyk soos... Dat was vir my die fokke vreemde ding. Skoene en gladrap toegedraai, en dan kom jy na by... ja, varkleer. Ek vroeg het een paar Nike, dit was een varkop idee, so fokken, ja, dit was net... Ja, en ek kon, dis mal, dit is nie soos westerse kultuur nie, wat het cool maak ook, en die feit dat jy nie noodwendig Engels daar kan praat nie, is ook nog als die ding wat het cool maak. Jy weet die feit, jy moet soos bietjie, dit is soos a challenging travel, dit is soos a level 6 uit 10 traveling destination. Ja, ek sal sê, soos een level, as ons gaan op, wat so scale is, so level 10, so level 10 sal ons sê, is level 7. Ja. Harde 7. En admin, en jy is soos definitief veilig, en, maar jy gaan nie, ja, veiligheid is goed. Dis is soos, ek dink sy shells toe gaan was nogals makkelijk vir ons, ons hoef niks te gedoen en dan. Dit was makkelijk. Ja, kere daar was soos 2, en soos 10 uit 10 fucking chillax vibe. Jo, ek het lekker gechill op Bosch net. Ja, dit is lekker, fuck me, ek wil so graag, maar Damien hulle was met Zanzibar te gewees, dit lyk net so fucking lekker. Ja, dit lyk ook so snorkel, die ding dood, chill op die beach heel dag lang, daar is nie, ja, daar is net fucking hassle free, wat ek kan besê. Maar, op die Korea ding nou, nee, allemaal wat ons daar ontmoet het, is Engels onderwijsers. En ons het gister hier gechat, rondom die brief hier, wat baie intelligent is, soos gesprekke obviously van gekom wat af. Maar, hoeveel Engelse onderwijsers vaar het, om in Korea te wees, voordat een persoon fucking Engels kan chat? Soos, waar is al die mense wat julle Engels voorleer? Ja, fuck it out. Ja, ek dink hulle allemaal probeer Engels doen. Maar, en wat kry niemand dit fokke reg het, soos wiskunde, soos, kry hulle dit net die fokke gesnap het? Dat hulle nie, hulle soos Engelse skilpaaie, soos, wie doen checks op hierdie kaart? Soos, wie soos checks, soos, jyre, okay, hoeveel van ons kan al Engels praat? Ons het al die hele fokke lande ingevoer, om Engels te kom gee. Soos, how's the English looking? En dan kan niemand dit nog soos chat hee. Dus, nou, ja, maar wat is die merit? Ek denk, is nog een relatieve jong kultuur, omdat Zuid-Korea is interessant, hulle het van Noord-Korea net al so, en dat hulle was soos in een flippende en hulle het van soos flippende ground level al die pad opgegaan, tot by een punt toe waar hulle mense so oorwerk is, dat die selfmoord eruit soos fluctuate, het neem op en het neem toe. En dit is soos die hoogste ding ek in die wereld, hou. So, maar dit is die teken van hoe hard hulle werk, hou, soos, jy het gesien, soos, hulle het die solid werkkultuur, daar is niks misdaad nie, daar is niks, soos, daar is baie alcohol, maar daar is niks dwellings nie, en, ja, dit is soos, hulle moes in die afgelopen soos 10 jaar sê, dit is nou een wille prediction, maar sê maar in die afgelopen 20 jaar was hulle eerst blootgestel rechtig aan Engels en die Westers ons kon eerst een pizza kry nie, ou, dit is een moerse mission. Dit is amazing land, ou. Hoe organized hulle is, en dat soos die government goed en door soos hulle soju, en dat hulle soos al vir die alcoholkultuur het, maar en die, dit was amazing geweest. So, en allemaal blind hulle baie. Nee, soos ek het ook baie geniet. Soos dit is, soos definitief die plek wat die mens moet gaan. Jy moet al vir die ooste gaan soos beleef, as jy nog heel was, jy dink. Om net soos te sien, soos die ander maniere wat mense te doen. Ek sal graag nog soos Vietnam ook toe wil mission. Om, soos die, wat weet, nou moet ook een crazy story van, ek toe wat, van is die oorlog in Katar gemaakt, soos in die 70s,
Hier, oké, okay, ons is al 30. Dus is 50 jaar ou. Eerste keer in soos, vir 50 jaar dat hulle vir die eerste keer vrede in hulle land. Soos dis een generasie. Soos dis crazy. Soos hierso, soos, ons het obviously ook ons kak gehad. Maar ons was nie in oorloos, soos wat ons hele land die hele tyd bebom was met vliegtuie en ander lande op ons beaches opkom en net soos begin skiet en fucking dominate nie. Ja. Constantlik. Dis die ding ook. Soos nie net fucking een of twee battles nie, soos repeatedly, wat jy moet tunnels grawe onder die land om fucking jy weer te travel. Ja, ek hoor jy. What the fuck. Ja, ja en jy is in een konflik met een groot land soos Amerika. Ja, maar jy moet onthou, soos ek dink, ons het nog, ja nee, ek weet nie. Maar die, soos die grens, oorlog en goed, was nie te lang terug gewees. He. Ja, dis ook nie te lang terug. Toe wat, dis seker ook, sê maar 40 years back, maybe. Ja, ja. Maar ek sal definitief weer moet gaan oplees oor dit. My kennis oor dit op hierdie stadium is so min. En baie min van die een, soos Vianna en Lisa my nou vertel, sorry, ek vat nie weer in die rede. En ek dink ons chat raak ook nou al lang. Maar Vianna en Lisa vertel vir my in Amsterdam, soos die mense het glad nie, soos Jan van Riebeek bestaan nie in hulle boeken nie. Hulle het nooit Suid-Afrika gekom volgens hulle. Nederland het Suid-Afrika uitgeskryf wat hulle voorkom gesien is. So, die seer waarvan iemand chat het. Maar miskien rol hulle in kringe wat die shit vir hulle vertel het. Hoe sal het is die inlichting? Nee, soos, wel, ek kyk soos, ek het een boek gekryk by Oranjezig Markie nou wat, Sondag. En, vooral, dis Amsterdam vla ooral, so op hy eerste sketse van soos die Kaap en al daar, het las my goed. En hulle sê net in Amsterdam, soos met die natives en goed, hulle ken nie Jan van Riebeek, soos, dis nie hulle geek nie. Ja. Ek weet, jy was daar gewees, het jy enige reference gesien soos Suid-Afrika? Nee, definitief nie. Die idee wat ek gekry het, was dat die Nederlanders daar, die Amsterdammers daar, is verbaas as hulle hoor dat ons Afrikaans praat, maar hulle weet nie noodwendig wat Afrikaans is nie, en dat ons, ja. As ons baie stadig praat, kan converse. Ja, so ons is definitief nie, hulle is definitief nie bewus van ons nie, nie allemaal van hulle is bewus van ons nie. Ja. En hulle is die mense wat die land basically ontdek, of nie geontdek het nie, raak het nou touchy subjects, maar soos net wat het gekolonise het, van oorsee af, stel het so. Wat soos die eerste kasteel en goed kom bou het hier, en daar klag nie goed. Ek weet nie, wat fokkelig is. En dis weird dat het net uitgekend. Fuck, hoe kan het donors? Ons laf net goed, ons laf een flan plag hoor. Soos, as jy een flan kan plant op een stuk grond, mense laf het. Ja, het krij ding om te doen. Is dit die wind? Dis die wind. Dit klink soos branders wat breek buiten jou huis. Nee, dis, ek wens dit was branders dat ek so ryk was, maar dis wind hou. Ja. Daar is soos een solid vredehoek wind wat pumping outside. Ja. Kliphard. So nou en dan sien jy so, tref al so kat jou venster. Want dit gespring vir een duif wat voorbij kom en dan tel die wind om op. En sê van Kirsten Bosch se kant af kom haal die altijd hulle kat hier in vredehoek. Ja, so lost and found, dat ons die kat in not to fight. Waar het om die spiek. Sien dit so wolkie oortrek. Een wolkie wat so oorkom, wat dit lyk so wolkie wat so oortal op berg val. Dis katte, wat van oud baie af fucking weggewaai word. Ja. Massas van die fucking goed. Het nou, bra, die wind ruk nog als die sein, so jy terwyl ek met jou chat, dan sal die wind soos waai, en dan verloor jy sein een bykie, en dan hou die wind op, en sein weer terug. So ek vraag in verskoning, hou as die recording nou uitkom goed, maar ek gaan definitief, as ek jou, soos, ek gaan een of ander tyd, soos een portable recording setup kry, en dan gaan ons die shit ordentlik doen, en, ja, so, ek skeem ook, soos ons check een bykie, soos waar die opties is, goed, vooral soos remote, Ja. Want so wie jy sê, so as jy mense lijn slaan, ek denk as mense met video het ook doen, dan soos die lijn het ook jy lijn een bykie meer. Nou, of ja. Weer eens nie, gaan hier. Ja. Om het so al vinniger te maak, responses en so.
Ja, maar jy weet, start from the bottom, jy weet. Jy nou maar, soos dit, met stadige internet, en ek denk ek verkies het om jou te sien nou, soos my cool dat ek jou kan sien. Toe. Ja, nee, fair. Om te denk, soos ja. Toe ons in laerskool was, en hoërskool was, sou ons nie dit kon doen nie. So dit is nogals amazing dat ons tot hier gekom het. Ek het die crapste internet ooit, en ek kan soos hierdie ding record, en relatief luister. Ja. Maar, dude, ek wil hier definitief dat, en soos flippe, so, dank jou. Jare is lekker geweest. Self, en dat is fucking slim is, bra. Oh man, is jy wat my so slim maak, hou. Ja, is jy, wat, dus, jy is my skilpad. Ja, my skilly. Dis skilly, hou. Ek definitief nie jou wisk in die skilpad nie, hou. Nee, fair enough. Ons gaan daar vir jou vir Engelbrecht geef, maar al die ander goed, hou. Ja, definitief. My tanden, definitief my tanden uitzorg. Wil jy nog een paar laatste shout-outs gee, een paar mense wie jy wil fokken? Ach jees, ek denk somme net, wel, geef shout-out vir jou, ja, shout meneer, dit is nou jy aangenaam gewees, en dan maar vir die hele rest van die WWBB groepie, lekker, WWBB is het finaalik, ja, sorry, die E ook, was het finaalik uitgesort wat sy W is, wat sy W, so ek rijd, al jylle, wat was dit gewees, ons Bobbe Willem, Bernie Ben, en Etienne, ja, dat is great. Hulle is een groeie groep manne. Dit was my baie lekker geweest om saam met julle te kan groot word. En ja, ek dink, let's maar keep it somewhere to that. Ja, keep it to the core. Uit meneer, is lekker om jou te sien. Ek sien jy seker op een battlefield, ek gaan my vinnig al op hardloop. Flip, ou, ek gaan die dieet, ek wou vast vanavond, maar ek het nou soos 2 bieren gedrink. En nou is ek weer honger. So ek denk ek gaan net dat ietsie inwerk. I'm only human. Maar, only ja, human. Ja, so ek gaan eerst skip op die battlefield ding. En, maar dude, dankie vir die chat. En soos, oh, dat is lekker. Dit is awesome. Ek sien jou binnenkort, dat doen ons die ding soos in persoon, doen het legit. Ja. Gooi is het soos dit. En doen ons part 2, papa. Hoe hou nie? Hou geniet om, stie groet al vir die girls. En dan, Shout to die kant. Cheers, meneer. Shout for die chat. Alright, meneer. Cheers. Cheers, dude. Much love, meneer. Cheers. Bye. Bye.